Is 'n nuwe week en is 'n voorreg om weer saam met jou stil te word met God se woord. Ons kuier verder in sy woord en vanmôre praat ons oor genade en vrede. 2 Petrus 1 vers 2. Mag die genade en vrede van God steeds meer en meer julle deel wees, deurdat julle God en Jesus Christus ons Here regtig ken. Hoe meer kennis jy van Jesus Christus het, hoe groter begrip sal jy hê dat ons God waarlike God van genade is. Aan die begin van sy bediening is Billy Graham God se masjiengeweer genoem. Maar soos hy in sy kennis van die Here gevorder het, het hy homself al hoe meer op genade georiënteer gevind. Soveel so dat baie Christene vandag hulle koppe krap en wonder hoe hy vir soveel mense hoop kon bring. Daardie denominasie kan nie Christelik wees nie, spot hulle. Daardie mense kan sekerlik nie gered word nie. Maar Billy het 'n manier gehad om ongelooflik omvattend te wees sonder om kompromieë aan te gaan. En in sy eie geskrifte verduidelik hy dat soos hy ouer word in die Here, hy al hoe meer verstom is deur die genade van die Here. Hoe ouer jy in die Here word, hoe meer genade georiënteerd sal jy wees, soos jy besef dat die Christelike lewe alles oor Jesus gaan en die onverdiende guns wat hy so vrylik aan ons skenk as gevolg van die voltooide werk van Golgotha. Die resultaat? Onmiskenbare, onwankelbare vrede. Want regte genade en vrede loop hand aan hand. En mag jy in hierdie dag God se genade en vrede ervaar. Die Here seën jou. Môre kuier ons verder. Amen.